Welkom by ons video oor die opname van lone in 'n besigheid se rekeningkundige rekords. Ons sal die proses van die dokumentasie van lone ondersoek wat van salarisse verskil as gevolg van hul uurlikse of weeklikse betalingsstruktuur. Om lone aan te teken, begin deur die loonuitgawerekening te debiteer. Dit behels die aantekening van die totale loonbedrag as 'n uitgawe wat die koste weerspieël wat die onderneming vir werknemers vergoeding aangegaan het. Volgende krediteer die kontant of bankrekening. Hierdie stap behels die registrasie van betalings aan werknemers wat is gedokumenteer soos krediete, dienooreenkomstig die kontant of banksaldo te verminder. Daarbenewens krediteer die krediteure vir aftrekkings. Dit sluit bedrae soos WAF of leningterugbetalings in, wat gekrediteer word na hul onderskeie krediteure rekeninge wat akkurate finansiële dophou verseker. Ten slotte, hoewel lone soortgelyk aan salarisse aangeteken word, vereis hul gereelde aard noukeurige dophou. Dit verseker behoorlike rekeningkundige en finansiële akkuraatheid. Dankie vir die kyk en gelukkige rekeningkunde.